Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Daar is soveel dinge wat aandag en toewyding vra in ons lewens. Ons werk, ons kinders, ons huweliksmaats, ons stokperdjies. En ons moet so versigtig wees dat die eise van die lewe nooit belangriker word of 'n groter prioriteit het as ons verhouding met God nie. Die Bybel sê in Eksodus 20 vers 3: Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. En enige iets wat God uit die eerste plek uit ons lewens uitskuif, kan 'n God in ons lewens wees. Jy sien, eintlik is dit so eenvoudig. As iets vir jou iets beteken en dit is vir jou belangrik, sal jy tyd maak daarvoor. Ons almal het 24 uur per dag. Maar ons almal spandeer dit verskillend. En die mees algemene verskoning wat ons gee hoekom ons nie tyd kan maak vir God nie, is want ek het nie tyd daarvoor nie. Ons is almal besig en dis oukei. Maar kom ons wees 100% eerlik met onsself. Die rede is nie dat 'n mens nie tyd het om by God uit te kom nie. Die eintlike rede is dat dit net nie belangrik genoeg is nie. Hoekom sê ek so? Want 'n mens maak altyd tyd vir dit wat belangrik is in jou lewe. Dit gaan nie oor om tyd te kry om dit te doen nie. Dit gaan daaroor om tyd te maak. Om te sê ek moet iewers tyd kry om iets te doen, is om iets te soek wat jy eintlik nie het nie. Maar wanneer ek sê ek maak tyd, sit dit die krag in my hande. Dit beteken dan dat ek in beheer van my tyd is en dat ek kan tyd maak vir dit wat belangrik is in my lewe. As dit vir jou belangrik is om tyd saam met jou huweliksmaat of kinders deur te bring, maak jy tyd. Dit maak nie saak wanneer of waar nie, jy is gefokus daarop om tyd te maak om saam met hulle deur te bring. Net so ook met God in ons lewens. Ons moet tyd maak vir hom. Elke groot gelowige deur die geskiedenis, elke persoon wat God se rykste seëninge ervaar het, het dit 'n gewoonte gemaak om elke dag tyd saam met hom deur te bring. En die wonderlike ding van die God wie ons dien, is dat wanneer jy hom prioriteit in jou lewe maak, loop sy seën oor na elke area van jou lewe. Here, help my om U eerste te stel in alles wat ek doen. Lei my met U wysheid en krag om U daagliks te soek en help my om nou saam met U te wandel. In Jesus naam bid ek dit. Amen.